Efesiërs 2 vers 4 tot 6 sê: Maar God wat ryk is in barmhartigheid het ons deur sy groote liefde waarmee hy ons liefgehad het, ook toe ons dood was deur die misdade lewend gemaak saam met Christus. Uit genade is ons gered. My vriend, alle dooie dinge wat die grens by die kruis oorsteek, word lewend. Kry 'n nuwe lewe. En nie net 'n ek maak dit net lewe nie, maar 'n lewe en 'n lewe van oorvloed. Ons was eens op 'n tyd dood as gevolg van ons oortredings en ons sondes. Ons het hand aan hand gestap met die vyand. Ons was geklee in sondige begeertes en op koers na God se oordeel. Selfs al was ons in hierdie toestand, stuur God sy seun Jesus om te sterf en weer op te staan uit die dood vir my en vir jou. Daar by die grens van die kruis maak hy ons weer lewend in Christus Jesus. Dis hier waar ons opstaan en weer met God beginne praat. Ons lewe, ons beweeg en ons vind ons hele bestaan in die bestaan van Jesus Christus. Ons is tot ons asem aan hom verskuldig. My vriend, dieselfde Gees wat Jesus uit die dood uit opgewek het, lewe nou in ons. Daai krag sal vermag ver bo wat ek en jy kan vra of kan bid. Ons was eens op 'n tyd dood, maar nou lewe ons. Abba Vader, baie dankie Here dat ons deur die kruisdood van u seun Jesus Christus vandag kan lewe en kan lewe in oorvloed. Here, en dat daar meer as net dit is in hierdie lewe, maar dat daar 'n perfekte, volmaakte lewe is na hierdie een. Here, ons loof U en ons sê vir U dankie in Jesus se naam. Amen.